So ons gaan vandag Bean Boozled. Of burnt rubber of licorice. Cheers hom. Oh, dit proe soos 'n tyre. Dit proe soos wat 'n tyre ruik. Is dead fish of Strawberry banana banana smoothie. Okay. Cheers. Die banana in. Oh, dit is die lekkerder een. Okay, great. Booger. Of juicy pear. Ag, ek gaan nou weer 'n booger Cheers. kry. Daai ding se booger. Ah! Oh, ek's regtig naar. Ek sweer boogers is nie so sleg. Norau. Hoekom eet kinders dit dan? Ah ah. Sien, oh, dis lelik. Of 'n old bandage. Of pomegranate. Okay. Ek kan nie nog 'n nasty een aan doen nie. Want dit Dit is hondkakka. Stinky socks of tutti frutti. Ek het tutti frutti, maar is nie lekker nie, maar Ek het ook tutti frutti. Nat kak. I'll probably. Hierdie is liver Dit en is 'n onion tutti of frutti. cappuccino. Ons het tutti frutti of dit is Stinky socks. stinky socks of tutti. Ek het tutti frutti. Ja, wat ons gehad het, nie vir my geproe of tutti frutti nie. Myne het geproe soos tutti. Myne was ek 'n stink socks en ek het dit gelike. Ah! Raak nou ernstig hier. Okay. So Abby, tel ons 'n bietjie van hoe hy lyk, hoe hy proe. You get what I'm saying. Ek weet nie hoe hy proe nie. Ek wens ek doen. Kom maar Hy is pragtig, hy is so lewendig, jy weet. Hy is lewendig. Mooiste stem, mooiste stem. Baie mooi. Baie baie mooi. Hy lyk net soos 'n lekker mens om omring te wees deur, jy weet. En ek is verlief op hom. Sy is Jy? Wat ek. Die ander enetjie. O, Ja, hulle is in dieselfde bedryf. Hulle is baie oulik. Speel lekker die tokkel. Die tokkel. Ek fris mallet aan hom. Sy Hy gaan ons hierdie post. Dis so weird. Hulle baie wees, want hulle is soos als in gemeen en soos ons het gedink mense. Dis soos 'n match So, match. I'm telling you. En ligte hare, donker hare. Donker hare, ligte hare. Werk net. As jy uitgefigure het of dit jy is, as mense uitgefigure het wie dit is, Kom. Comment down below. At the side. Oh ja, dis YouTube. At the side if you know who it is. Ek voel die fokke wyn praat nou lelik. Dankie julle, dit was nog 'n episode van Wyn met Marijn. en Katrein. Sien julle later.